Die wenners van die eNuus Akademia Elite Beurskompetisie is gekies op grond van hulle uitstaande akademiese prestasie. Die meeste van hulle het drome om eendag uitvoerende hoofde van groot maatskappye te word. Met die deeltyds, dis jy werk deeltyd en jy kry ondervinding en as jy klaar is, is jy reg vir 'n werksplek. As ek moet vat en dit is suksesvol vir my, sien ek myself as die hoof van 'n besigheid. Ek het nog nooit gedink dat ek onder iemand sal kan werk nie, want ek is baie perfectionisties. En ek wou nog altyd gedink het dat ek my besigheid sal bestuur of 'n groot besigheid sal run. Vir sommige stop die pad na sukses nie net by een graad nie. Na ek die 3 jaar graad gedoen het van die Bekom ondernemingsbestuur, wil ek graag 1 jaar se logistiek gaan byleer, dat ek dan kan specialiseer en dan dalk 'n internskap by 'n logistieke maatskappy kry. Die ander wenners is Jarnay Skooman van Mosselbaai en Helene Oosthuizen van Belwel. Akademia glo dat die beursprogram in die toekoms sal groei en sodoende tertiary onderrig in die samelewing kan bevorder. Ek dink die betrokkenheid van eNuus hierby demonstreer eNuus se gewilligheid om ook by die gemeenskap waarin hulle nuus lewer ook betrokke te raak. Die gedagte is dat ons hierdie studente wat nou pas uit die skool uitkom, die geleentheid wil gee om ook praktiese ervaring op te doen. Studente wat die Bekom graad in ondernemingsbestuur verwerf, gaan met 'n redelike CV by Akademia uitstap. Karla Kutsie, eNuus, Pretoria.